Welkom terug by CTFM hier op 5.8. My kampus, my jeug, my Ederatus en julle is ingeskakel met Lisha Leeuw op Sondag Klanke. Soos ek gesê het, ons gesels met Angelo en een van die dinge wat ek definitief van hou, is wanneer my gaste vroeg in die ateljee is. In fact, he's totally different. Totally. I like to spill the beans in my guest. 'n Hele setup, 'n hele do en all. Maar ek love dit. Ek love dit, want dit sê baie, kom vroeg, prep my stuff, want dit is hoe ek wil hê my dag moet flow of daai paar minute wat ek daar in die ateljee is. So dis hoe dit gedoen word. Goeiemôre, Angelo, hoe gaan dit? Klagtes is min, man. Daar is, maar klagtes is min. Is min. En jou kant? Jo, kyk hier so nee. Ek staan mos nou op die drempeltjie van matriek farewell, so jy kan dink hoe gaan dit. Maar sal maar nie complain nie, ons sal maar net voort tot ons klaar is. This too shall pass. Ja, toe, iets definitief. Sonder die dekkel en die wat en die wat en die wat. Voor ons aangaan met die onderhoud oor die musiek, ek wil graag vir jou vra as 'n ouer, wat is jou opinie rondom die deco en catering as dit kom by matriek farewell? Dink jy dis 'n onnodige uitgawe of dink jy dis 'n moedsak? Kyk, ek voel daaroor soos ek oor begrafnisse voel. Verstaan jy? Ek dink in vandag se finansiële klimaat is dit nie nodig nie. Ongelukkig ons doen goed, we do things to please people. Dis maar hoe dit is. Ek dink dis ons grootste downfall, want ek worry altyd, wat gaan Piet Pompies sê as ek nou nie. Maar Piet Pompies betaal ons nog nie ons salaris nie. Verstaan jy wat ek bedoel? So ek dink as 'n ouer, dis my opinie. Wel, ek sê maar net, as 'n ouer, en kyk, soos nou al, my kind gaan volgende jaar hoërskool toe, my oudste. Ek sê nou al vir hom, ek kan kyk hierso, nee. Fokus op X, Y en Z. Ek leer hom die waarde van geld en wat dit beteken om vir mense geld te gee en waar daai geld vanaf kom. Want dit is 'n waste, man. Dit Dis my opinie. Dit is hoe ek ook voel, nê? En as dit te sê jy kan dit nie bekostig nie of jy kan dit bekostig nie, dit gaan nie eintlik oor die kan nie. Dit gaan oor jou, vir my gaan dit oor hy is by die huis, hy staan op by oggend, breakfast trek aan, hy maak reg vir die dag. Ons het 'n paar draaie om te vat, soos jou salon miskien en die nails doen en te buff en wat ook al die geval mag wees. En dan is hy weg. En dan het ons nou die straatmense. Ek meen, jy en die neighbors kom nou nie eens oor die weg nie. Maar as die einste mense wat nog gaan kom en daai catering van jou kom eet nie. En as hulle daar klas en jou kind trek daar weg, dan hoor jy hoe staan hulle met die pink en die blou gowns. Ooh, het jy daai koek gesien? Exactly. Het jy gesien? Dan wag ons nou vir die matriek uitslaan, hè. Dan is jou kind in hy koerant hier, dan is dit van, is van deco en wat en wat en wat. Ek sê maar net, I'm not hating, I'm just stating my opinion. En weet wat is vir my sad ook, is dat as jy moet kyk, nê, again, ek gaan altyd die disclaimer maak, is my opinie. Hoekom doen ons goede in ons gemeenskap that leaves us lesser than? Presies. Ons develop die cultures wat value add aan ons communities of aan onsself nie. Dit is vir my baie weird. Dit is, en as jy gaan kyk met rasse. Jy gaan kry die wit span. Heel eenvoudig. Baie baie dit is actually so, weet jy, daai mense spandeer onder die begroting self. En there you go. En dan kry jy 'n auntie wat deur in die shake en bly. Daai lang stoel met die klomp ballonne om hom. Is En moet kyk jy, en daai rooi mat of groen enetjie, hy's daar. En hy het dit as 'n shake, nee. And I'm not trying to step on anyone's toes. I'm just saying that is money that you could have used for so much more. In plaas van 'n lang stoel en cupcakes wat decorations on. Maar okay. Dis ons opinie. Dis ons opinie. Ja, nee, dit is. En weet jy wat is sad, nee, sorry dat ons nou in die tangent afgaan, is die counter argument wat hulle vir jou gee is, man, jy's net een keer matriek en dis nog net een keer wat of ek pay nog net my respects aan, da, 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 da. Maar wat van die dag van môre? Exactly. Dis wat ek ook vra. Wat gebeur môre? Daai kind kom môre huis toe, hy kom vanaand huis toe. Gaan jy nie maar hy geld spandeer in jou yskas vol kry, jou huis vol kos kry nie. Kry vir hom nuwe klere, wat ook al die geval mag wees, of invest. As jou geld brand, invest dit. Daar's so baie. Volgende jaar as hy kind by die huis onseker wat te kan doen. En dan is jy daar om iets om op te val, jy weet. Registrasiegeld vir 'n kursus, Dis hy. iets vir 'n iets. Jy weet, begin 'n business, whatever the case may be, but you can start something with that 3000, 4000 that you want to spend on catering and whatnot. But it's just our opinion. Maar as jy voel jy wil dit doen, geluk, mami. Do you. Angelo, vertel vir my tog nou nie. It's been a while since we've been talking and you've been busy. I've been watching. And I've been watching. I'm forever Kukuloo. Watching. I'm forever watching like who's busy with what. En ek hou van wat ek sien. Sover dit my aangaan, jy het iets wat dis vroue maand natuurlik. Dis een van daardie maande wat, weet jy nie, dis net 'n ander tipe Besig. Maand. Dis 'n besige maand. Vandat dit begin is daar events reg deur. Ek voel daar's 'n event môre aand ook iewers vir vroue. So ek weet nie waar nie, maar ek dink daar is enetjie. En dit is natuurlik nou die 9de Augustus wat dit eventually vroue maand is, Vrouedag is. Ek het gesien julle is hard besig. Wil jy graag vir ons luisteraars deel waarmee jy besig is? Okay, so ons doen 'n concert, for lack of a better word. Kom ek sê 'n show. Is nie 'n konsert, is 'n show. En ons gaan julle entertain. Die show se naam is The Music of. So is 'n series wat ek begin, ek gaan dit een keer 'n jaar doen. Waar ek musiek van musiekgenres doen van 'n era waarin ek groot geword het en wat meeste van die ouer mense geniet. Oh, nice. Want een van die redes is, ek dink nie daar is regtig space weer waarna toe ons gaan. Ek bedoel nou 30 and older. Unless you're in your 20s and you're an old soul, by all means. Music of the 60s, 70s, 80s, 90s. Ek dink daai was 'n golden era as dit kom by musiek. Ja, dit was. En ek wil graag weer daai tipe entertainment bring, like the moves, the outfits, verstaan jy, die steps, Daai daai hele two-step. ding. En toe het ek besluit, okay, ek gaan hierdie show aan mekaar sit. So ons doen musiek van Temptations, O'Jays, Manhattans, Tavares, Stylistics. Exactly. You know what I'm saying? As ek net daai Die hele name old noem, school. daai hele ding. Daai hele ding met die moves, die steps, die show-ups, die harmonies, die live band. Kyk hierso. Daai hele ding, want ek dink as dit kom by live music, we crave that feeling. We do. Nie dat ek ander mense beoordeel nie, maar ek dink net live performances, nie dat daar min is, daar is min in itself, maar die min wat daar is, vir my persoonlik, is my opinie, it lacks that deliciousness, as ek dit so kan noem. Verstaan jy wat ek bedoel? Jy kyk na 'n live performance en it's nice, alles is great, die music arrangement is so, maar hy het net nie daai Intimacy wat jy daar oh, is. Hè. Ja, verstaan jy wat ek bedoel? Daai lekker gevoel nie. En dis wat ek graag wil terugbring. Dit is so. En dan die ander ding ook van daai tipe musiek is as jy nou na hierdie soort plekke toe gaan, dan kry jy bietjie van elk wat daar is. En die oomblik jy net dink daar's jou jam en tjoef, daar swaai oor en dan verloor jy net daar so. So dit is actually nice as jy in 'n omgewing is of in 'n plek in is waar dis die een op die ander enetjie. It just takes you back to Classics. memory lane down there en die two-step. Ek kan nie wag vir die two-step nie. Net in my hele ding. Ons is nou wel oor 'n sekere mate van 'n ouderdom. Maar ons is daarom ook nog nie oud oud nie. Nee. En mense vergeet daai. Ek dink die entertainment spaces vergeet dit. Hulle cater net reggae. Daar's niks doen. fout met die reggae nie, maar ek bedoel, daar is ons ook. Ja, en wie kyk er vir ons? En government het ons lankal afgeskryf toe hulle vir ons sê van 35 ons bestaan nie. Hey, kan jy dit glo? Kyk nee. So kom ons cater maar vir onsself. So hier is 'n plek wat definitief vir ons cater en die intimacy is daar so, nou natuurlik die two-step wat ook daar so is. Daar is mos nou daai R. Kelly ding, nee. Oh, yes. Daai hele Step in besigheid. the name of love. Step in the name of music. Kom Cecile. Want ons kry fasette van liefde, hoor. Vriendskaplike liefde is ook liefde, julle, asseblief. Goed en wel, maar dit eindig ook net somewhere along the line iewers, jy weet. Hierdie liefde hier buite is lankal niks is meer. Rof. Dis Oorlog. Jy word gerasper. Jo, hier buite word jy Sink. vriendskaplike verhoudings rasper jou ook. So, maar dit is nice om te weet en dan wil ek ook by jou graag uitvind die kunstenaars. Ja, ek het oor die jare het ek met baie mense gewerk en hierdie groepietjie wat ek aan mekaar gesit het, is mense waarmee ek nou al 'n hele rukkie werk. Ek vertrou hulle work ethic, hulle commitment, so ek kan mense garandeer dit gaan 'n goeie show wees, want hulle sit effort in. Op vocals het ons vir Jimmy, Jimmy Moki, my cousin. Het ons vir Kevin Dube, KD, julle sal hom ken, KD Live. En dan Biza. Biza is actually a bassist, maar hy's 'n amazing vocalist. Ek dink mense vergeet soms dat hy actually vocals. Is. Sy vocals is tight. En dan het ons 'n three-piece band, ons het vir Sonny op keys, vir Bucks op bass en dan vir Gershwin van der Walt het ons op drums. Gershwin van der Walt, hy is nou my neef. Yes. Oh, is it? Ja. Oh my gosh, it's a family affair. Family affair indeed. Dit klink vir my na 'n hele manne tipe event. So basically, ek weet nie of julle my hoor nie, dames, nee. Dis 'n hele setup, dis 'n hele yummy. As aangename manne, ek glo my. Die lys wat ek gesien het, nê, en wat ek nou weet en diegene wat ek nou ken, jy wil nie by die huis die 9 Augustus nie, definitief nie. Jy wil daai two-step kry met hopelik een van hulle. Hey, jong, die singles, dis wat single is. Yes. Dis mos dan 'n show. So Ja. jy doen mos hy hele Usher ding of wat is dit? Asseblief, ja Doen en ons hy- dankie. Doen ons hy Yes, ons Usher doen ding. hy hele ding. Chris Brizzy waar ons Daai ook kan. hele ding. So dames, kry maar vir jou vroeg daar, so kry jou kaartjie en sit daar voor so jy kan gepick word, maar moet net nie doen wat hy al gedoen het nie. Asseblief nie. Ja, matigheid vir oor. Asseblief. En hulle sê vir my, wat kos so 'n eentjie vir ons? So die kaartjies is R180. Mense gaan gewoonlik vra, "Wat kry ek vir R180?" Okay, so jy kry 'n 2-hour concert, live band concert, maar jy kry ook vir DJ Coco Blaze, vir DJ Dick, vir DJ Kevin Blou. Oh. So dit is 'n hele experience. Kyk eens, as jy sê DJ Dick en dan Blou, dan vat dit my definitief terug na memory lane toe. So dan kan jy vir jouself indink wat wag op jou. Want ons het nie die Gen Z's agter hierdie hele besigheid nie. Ons het actually die ou span Heavyweights. wat definitief weet hoe om jou knieë lam te maak. Is hy hele my besigheid wat gaan wees. You sure look good tonight. Ek het dit nie gesien nie. Is maar net daai hele ding. So surprise yourself. This is the next track that we have coming your way. So dis een van daardie dingetjies waarna ons kan uitsien. Wanneer ons terugkom, delf ons 'n bietjie meer in oor wat als die aand inhou, behalwe die yummy span wat ons gaan entertain en die two-step wat ons ook gaan doen. Is daar seker nog meer wat Angelo vir ons up his sleeve het? So wanneer ons terugkom, dan gesels ons 'n bietjie meer daaroor. Volgende liedjie kom van Jack Grath af with Surprise Yourself. And it won't stop indeed. Daardie enetjie maak dit baie duidelik dat kom wat wil nie, hierdie trein is nie van plan om te stop nie. So daardie liedjie kom van Cyrus Street af featuring CIT, Won't Stop. En dan natuurlik Surprise Yourself het ons ook gehad. Ons is nog steeds saam met Angelo Mokkie in die ateljee en ons het mos nou lekker gesels oor wat dit is wat jy kan verwag die 9de Augustus en ook natuurlik kaartjiepryse en wie almal daar gaan wees. Nou ek weet nie as jy pas ingeskakel het nie, jy's op CUT FM 105.8, of jy gehoor het wie almal op die stage gaan wees. Ek ken, ek dink, so 3, 4 ouens en glo my as ek vir jou sê, daai is nou regtig eye candy nie en dit is iets wat jy nie wil mis nie. So ek sal jou ook aanbeveel om alleenig op te dag as jy enkellopend is. En as jy nie is nie en jy oorweeg nog daardie situasie skip van jou, glo my, jy wil definitief alleenig op dag. Hopelik. Maar ek het dit nie gesien nie. Kom nie van my af nie. So Ek het dit ook gesien nie. Ons het 'n ekstra kaartjie vir 'n dame daar buite wat saam met my wil gaan die 9de Augustus na die event toe. So as jy kan sien en jy voel jy wil jou vere gaan skud, skud jou biscuit, doen daai hele ding, hy two-step story, you're more than welcome. All I need from you is to tell me one of the guys that will be performing. En Kevin Dube is uit. Hy's uit. Ons almal weet hy's daar. So hy is totally uit. Ek wil nie hoor van Kevin nie. Ons weet hy's daar. Ons gaan dit weer mention. Wie almal gaan daar wees? En glo vir my, as jy vir my gaan sê Kevin, van ons gaan hierdie hardloop op sosiale platforms, op my Facebookblad Melisha Leo. Dis waar ek dit gaan post. En as jy vir my sê Kevin, ek diskwalifiseer jou onmiddellik. Onmiddellik. Want daar's honderde ander ouens wat daar gaan wees en ons weet mos nou Kevin is een van daardie span wat daar so is. Maar in hierdie geval in, as jy 'n kaartjie soek en jy sê vir my dis Kevin, jy gaan nie saam met my nie, jy bly tuis. Jy bly tuis. Angelo, gou-gou weer, wie is van die kunstenaars wat daar gaan wees, wat daardie aand vir ons onder ons voete uit gaan slaan, ons knieë lam gaan maak met "My, My, My"? Okay, kom ek begin by die band. Op keys, op keyboards het ons vir Slonnie. Op basgitaar, bass het ons vir Bucks. Op dromme het ons vir Gershwin. Is hy? En die vocalist is Kevin Dube, soos jy gesê het. En dit is vir Biza. En dit is vir Jimmy. En ook myself op vocals. En aan die DJ's het ons vir DJ Coco Blaze, DJ Dick en DJ Kevin Blow. Daar is hy. So die twee ouens wat uit is, is Angelo en Kevin. Ek wil nie hoor van Angelo en Kevin gaan daar wees nie. Hulle is altyd daar, so nee. Ons mik vir die ander hot stuff wat ook daar gaan wees. En daar's 'n hele paar van hulle. Selfs al sê jy vir my van 'n DJ, dis ook oukei, maar definitief nie Angelo en Kevin nie. So ek hoop julle het geluister. Dis die ouens wat daardie aand daar so gaan wees en as jy een van hulle se name vir my kan sê en take a friend as well. En as jy daai vir my reg kry nie, dan wen jy daardie kaartjie. Ek sal natuurlik aankondig deur die loop van die week, maar sal al daai besonderhede op ons sosiale platforms sit sodat jy presies weet waarvoor is dit waarvoor jy jou inlaat op die 9de Augustus. Waar vind dit plaas nou weer? Club Vegas. Daar sê Club Vegas. Angela, vertel gou vir my van Sunday Lounge. So ons Sunday Lounge sessions het begin in Maart hierdie jaar. Juis omdat ek graag 'n platform wil skep vir mense wat regtig musiek like. Kyk, jy het jou musiekluisteraars, het jy jou musiekliefhebbers. Dis twee verskillende goede. Baie. So toe het ons hierdie projek begin. So dit is elke tweede Sondag tussen 2 uur en 7 uur in die VIP lounge by Vegas. So hoe dit werk is, ons het die eerste uur het ons so music trivia wat ons doen en kyk of mense regtig hulle musiek ken en dan gee ons 'n bietjie pryse weg Oh, nice. en dan het ons 'n music fundi. Nou die fundi is 'n persoon wat regtig musiek like. As jy 'n playlist het en jy, verstaan, jy ken musiek se name en jy luister, as jy daai tipe persoon is, dan nooi ons jou om jou playlist met ons te kom deel. Ja, want ek glo elke mens het 'n soundtrack tot sy lewe. Hy doen. Daar is songs wat jy sê, "Jo, as ek die song luister, het dit gebeur." En toe ek dit gedoen het, toe die song gespeel. Ons soek hy stories. Verstaan jy? So jy sit daar en jy stuur vir my jou playlist en jy praat vir ons deur jou playlist. Verstaan jy? Jy gesels met ons deur jou playlist. Ja, en dan het ek gewoonlik 'n artist wat ek vra om 'n tribute te doen. So hulle doen agt songs. So hulle doen vier songs voor die fundi en dan vier songs na die fundi. Ons het nou al 'n Tamia tribute gehad. Ons het Luther Vandross gehad. Ons het al wat is die ander ou se naam? Lionel Richie het ons al gehad. So ons doen sulke en ons het Carpenters ook al gehad. Ja. So is regtig vir musiekliefhebbers, want is vir my nice om te sit met mense en net want daar songs wat jy van vergeet het. Daar is. Ek sê, "Oh my word, ek het vergeet van die song." Daar is, daar Dis is van daai. hulle. En dan as jy praat nou van stuur jou playlist vir my en vertel vir my van elke liedjie. Nou wil ek gou-gou weet nie. Jy ken mos nou jy en Piet Pompies daai jare, julle het mos nou julle se trek gehad en julle sien nou nie eens meer eye to eye nie. Is dit nog steeds julle se trek? Daai is die stories wat ons wil hoor. Verstaan jy wat ek bedoel? Hoe is jy daai sing survive? Is dit nog steeds julle trek? As jy daai song hoor, begin jy te sweer soos 'n matrose? Ja. Of is dit hy van, ooh, toe onthou ek mos nou die eendag die dinge sis en. Jy weet, want elke liedjie, glo ek stellig, vertel 'n storie. Daar is musiek wat ons op repeat het, nê? Nee? Vir my is dit definitief Vito, "Get Your Bag". So daai song vir my is op repeat met baie redes agter dit. 2024. So dit vertel. 'n storie wat ek nie sal vertel nie. Maar jy gaan hom vertel eendag by ons sessions, right? Eendag, definitief eendag. Yes. I'll hold you to that. So daar is daai liedjies wat ons het wat ook baie diep spore trap. En dan is daar daai liedjies van, "Jo, my ma het altyd hierna geluister." Want ek weet my ma was 'n wit kaset Celine Dion fan gewees toe dit kasette gewees nie. So daai is die goeterse wat 'n mens kan sê, "Don't Think Twice." Ooh, Here, kyk, as "Don't Think Twice" gespeel het, dan hoor jy daai noot. En ons glo ons kan saam sing, shame. Ons kan. Ons kan. Angelo, jy het ook gepraat van pryse wat daar so is. Is dit nou op dieselfde aand staan ons om pryse te wen? Ja, Wat kyk is die pryse? ons wil graag dieselfde format gebruik wat ons by Sunday Lounge gebruik. So ons gaan die eerste uur gaan ons bietjie musiek speel en dan die tweede uur gaan ons weer 'n music trivia hê. So ons gaan mense in die audience vra, gaan ons bietjie vrae hê rondom musiek. Sunkist is een van ons sponsors, so jy gaan 'n bottel wyn, een of twee bottel wyn wen en stuff. Asook 'n paar pryse wat Vegas weggee. En dan gaan ons mos obviously nou die best dressed moet Daar is daar nog wees. dit ook. Ja, so nou op 'n Sondag, julle. Ek wil nog nie mooi lykie. Asseblief tog. So is hy little soja swart Ja, nommertjie. asseblief, dames. Sê my wat jou naam is. Verstaan jy? Doen nou julle ding. Doen nou julle ding. Angelo, jy wil hê ons moet diep gaan krap, man. Asseblief, man. Ek hoop dit is koud nie, nee. Ja, maar as ek warm maar binne. O, daar binne Verstaan jy? is Ja. warm. So trek jou jacket aan tot jy in die kar is. As jy uit die kar, los hom in die kar. O, Dis warm maar binne. Yes. Ek beloof jou. Meisies, ek weet nie dink julle wat ek ook dink nie. Jy hoor, jy kan 'n jas aantrek en ons weet almal wat gebeur onder jasse. Oh. Ja, met heels. Ah, wat nou? Dis beestdries. En dis natuurlik ook oop vir mansmense, nie? Ja, asseblief, gents. Want dit klink meer en meer na 'n vrouding. Ek meen, julle cater after all vir die vroumense met die eye candy wat daar so is. Maar eye candy is mos nie net vir vroumense nie. Eye candy, jy hardloop mos nou beide kante. Al twee kante toe. Dis daar. Want onthou, die tipe musiek wat ons speel is social music. Is hy musiek wat maak dat jy wil gesels met iemand, whether jy catch up, en dis die nice ding van ons Sunday Lounge is mense, ek sien dit elke keer. Is like ou vriende ontmoet weer mekaar, mense reconnect weer. Vind You get what I'm saying? liefde. Ja, ons bou weer relationships op. En die nice ding is wat ek toe, ons tweede laaste enetjie wat ek besef het, is daar is jong mense wat kwaliteit musiek luister. En dis 'n space waar oud en jonk kan connect. Verstaan jy? Mense voel nie uncomfortable, want daar was 'n paar jongetjies so 'n paar weke terug by die show en hulle na die tyd toe vra ek, toe sê hulle, "Jessie, hulle het glad nie ongemaklik gevoel in die space nie." Verstaan jy? En dit is wat musiek kan doen en moet doen. Ons by mekaar weer bring. Dit klink vir my asof jy Cupid speel, nie? Jy sien. En ek het mooi geluister. Hy het gesê ons bring mense by mekaar. Natuurlik die musiek. So dit klink vir my na 'n Cupid storie wat daar so aan die gang is. As die ons is die musiek Dis tog. die musiek. Yes. As die musiek. Oor die musiek geblameer. Want kyk, as hy song van ek dink is Peabo Bryson, die song se naam is "By the Time This Night Is Over". Nou as hy song speel, verstaan jy wat ek bedoel? Hy wil die mos nog iets vir iemand sê. Whether you like it or not. So as hy my skuld nie. By the time this interview is over, nee. Definitief nie my skuld ook nie. Maar dit is wat musiek doen aan mense. En ek sal vir jou sê, een ding wat ek wel weet van musiek is dit bring mense bymekaar. En dit het ook daai ding waar as daar 'n stilte is en 'n tipe song kom op en julle is nou albei miskien van daardie jare, dan is hy van, "Jo, that's my jam," en dan hoor jy daai hele ding en so blend 'n mens aan die einde van die dag. En dis hoekom ek sê, kom maar alleenig, jong. Los vir Anna en Piet by die huis, weet, as daardie boot bietjie onstuimig is. Die kans dat jy iemand gaan kry, is definitief groot. Angelo, voor ek vir jou sê totsiens, wil ek graag by jou weet jou siening oor Augustus en die feit dat dit Vroue Maand is as 'n mansmens. Ek weet mansmense het of althans daar is die neiging daar buite dat wanneer dit Augustus maand is, is vroumense left, right en center. Dit word baie voor gekyker, maar daar word nie vir die man gekyker nie, soos wat daar gekyker word vir die vrou. As 'n man, wat is jou view op Augustus vir vrouens, die hele maand? Kyk, daar's twee goed wat ek wil sê. Iets wat ek wil sê vir die vrouens en iets wat ek wil sê vir die mans. Wat ek graag vir die vrouens wil sê is julle celebrate yourself. Celebrate yourself, want ons lewe in 'n tyd waar ons jag soos malhasse. Verstaan jy wat ek bedoel? As die goal achieve word, dan is daar volgende een. As hy goal achieve word, vat tyd uit en celebrate yourself. Verstaan jy? Net die feit dat jy nog lewe is reason to celebrate. So dit beteken jy het vanoggend opgestaan, jy het nog 'n kans to do something, to achieve your dream. Verstaan jy wat ek bedoel? En die ander ding is baby steps. Moenie haastig is vir stadige dinge nie. Moenie jouself compare met ander mense nie. Run jou race stukkie vir stukkie elke dag. En wat ek wil sê vir mans is, gents, ons het ons eie goede. Ons gaan deur ons eie goede. Maar vat die tyd en kom ons celebrate hulle. Ons gee vir hulle hulle flowers. Ek sê altyd, ek sê vir iemand nou die dag. Okay, ek is 'n religious person. I believe in God. So my premise wat ek sê kom altyd van daai perspektief af. Ek sê altyd vir mense, male and female is supposed to work together. Die een is nie necessarily beter as die ander nie. But ek sê altyd vir ouens, if you love your woman right, she will submit. Dankie. Sê dit Verstaan vir jy? asseblief. Ek dink julle het gehoor nie. Mense, ek dink julle het gehoor. Yes, daai is my opinie. Dit is waarna ek glo en dit is waarna ek streef. Ek is nie daar nie. Ek is getroud. Ek is nie daar nie, maar I am very conscious and aware of how I need to learn how to love my wife right. Verstaan jy? So, yes. En not demanding submissiveness. Dit word nie, dis nie iets wat dit is daar, dis deel van die pakket nie. Nee, dit word voorgewerk, net soos vertroue. En as jy, ek sê altyd, wat jy ook al ingooi, is wat jy gaan uitkry uit 'n vrou uit. As jy goed is met haar en jy hanteer haar tot your best, dan gaan sy presies dieselfde doen. Maar terselfdertyd weet ons ook dat daar's mansmense wat regtig ekstra myl gaan vir vroumense en dan al wat hulle in return kry, is dank vir dank. Dit is goed wat gebeur, maar ek dink ook die signs is daar van die begin af. So jy sien hy rooi vlaggie van die begin af en dan weet jy waar om te stop. Baie wyse woorde. Voor ek totaal en al finaal sê totsiens, is daar enigiets anders wat jy met ons wil deel? Ek wil net eerstens vir julle sê dankie. Die tweede ding wat ek wil sê is ek hoop ek sien julle daar die 9de Augustus. Guys, ek is nie iemand wat beël blaas nie, maar ek beloof julle, dit gaan 'n amazing show wees. Dit Ons het klink lekker. baie hard gewerk om hierdie show te bring op 'n level, want ek glo dat, ek weet soms spend ons geld op national artists en dit bring mense uit, maar ek het vir die ouens gesê, gents, as die mense daar loop, moet hulle voel R180 was niks. Verstaan jy? Jy kan obviously 'n tafel boek vir vier mense en dan kry jy vir net bottle wyn. Tickets is beskikbaar op Webticket of jy kan na Pick n Pay toe gaan of by Boxer, dis wat nog nie wil online goedes koop nie. So jy kan soontoe gaan, maar ek beloof julle, dit gaan die geld werd wees. 100% seker. En ook kom ons ondersteun ons plaaslike kunstenaars. Ek dink dit is ook waar ons moet beginne en ook dan beginne invest in hulle sodat ons nie altyd hoef so baie te spandeer wanneer Geert hulle hier is van Johannesburg nie, terwyl ons ook 'n Geert in ons midde het. Maar ons ondersteun hom nie en dit is die ander ding hoekom ons eie plaaslike kunstenaars nie groei nie, want ons ondersteun hulle nie. As Anna deurkom, ons is nou daar, so dis 'n sold out. Maar wanneer ons eie Mantwa perform, dan gaan ons nie. En die ander ding van dit is ons kaartjies is altyd goedkoper. As die kaartjies vir buite. So kom ons probeer 'n hele ding om ons eie plaaslike kunstenaars te ondersteun en hierdie is definitief een van daardie events wat jy nie wil misloop nie en dit alles gebeur op die 9de Augustus by Las Vegas en jy weet ook nog waar om jou kaartjies in die hande te kry. Natuurlik kan jy ook sekerlik vir Angelo Molkie self op Facebook kontak vir kaartjies en dan sal hy natuurlik vir jou sê waar om te gaan of as jy miskien 'n kaartjie of twee het. Moet ook nie vergeet nie, ons gaan later ons kompetisie op sosiale platforms plaas met die Shelly se Facebookblad en gaan ook vir Angelo tag en soos ek gesê het, asseblief, ek wil nie hoor van Kevin nie. Nothing to you, Kevin, maar ek wil regtig nie hoor van Kevin nie en Angelo nie. Ek wil bitter graag hoor van al die ander kunstenaars wat daar gaan wees. Vandag gaan soveel meer van hulle wees. En dan staan jy om 'n kaartjie te wen en jy gaan saam met my, jy word my metgesellig vir die aand en as ek en jy nou lekker oor die weg kom nie, dan dress ons mos nou op en dan wen, stap ons daar so uit met die as die wenners vir die aand, best dress. En ons kan ons jassies aantrek. Ons kan ons jassies aantrek. Daar is soveel goeders wat gaan plaasvind op die aand. Daar's bottel wyn wat jy kan wen. Daar is four seaters wat jy vir jouself kan saam met jou maatjies, boyfriend, as ek jy is, skryf jou kaartjies vir jou girlfriend en die hele ding en dan vat jy, maak seker sy loop jy alleenig nie. As jy nou nie wil gelos wees nie, tag along, kry jou kaartjie, anders gaan sy alleen. Ja, ek wil net 'n laaste ding sê is die deure maak 2 uur oop. Oh, nice. 2 uur die middag. Ja, so die hele program is van 2 uur tot 9 uur die aand. En jy hoef nie te lunch by die huisie. Yes, want Judy's Curry Cartel is daar. Hulle maak delicious curries, julle. Nou ons wat die curry eet nie. Huh? Ek het Daar's nog ander goed ook. O, okay. Ja nee, obviously. So jy kyk vir almal. Ek kyk vir almal. Ek bedoel Vegas, die is wat al Vegas se kos geëet. My favorite is daai meat platter ding in Vegas. Dis ongelooflik. Daar's pizzas, daar is cocktail specials. Verstaan jy wat ek bedoel? So jy kan letterlik maar net daar kom lunch So kom ook. honger. Kom honger ook. Kom honger en dors. Dis wat jy moet doen. Is kom honger en dors. Daar's 'n fontein wat vir jou gaan uitsorteer met al jou needs wat jy het, jou behoeftes. Hy wordplay is gevaarlik, hoor. Maar ons, dit is like die regte honger en dors mense kom dit na dit. En dan maak seker jy bring vir jou ietsie ekstra saam. Dit is vanaf 2 uur tot en met 9 uur die aand. Bring platskoene ook vir hy two-step wat ons gaan doen aan die einde van die dag. En ons ken ons nou, daai stukkie gebeur altyd hier van 8 uur af, nee, wanneer ons moet huis toe gaan, dan wil niemand huis toe gaan nie. Dan het jy nou jou platskoene aan en dan doen jy daai hele two-step besigheid van R. Kelly en wie almal net nie. Soos Angelo gesê het, is 'n walk down memory lane met die beste musiek wat jy kan voorvra. Dis van daardie goeters. So ek wonder nou nie, hierdie ouetjie is mos ook maar nou een van daardie ouens. Waar? Gaan hy daar wees? Gaan hy Wie? Kan ons verwag om 'n Greg David miskien te hoor? Of course. Of course. 'n Hele unbelievable event wat gaan course. plaasvind. Julle het dit gehoor op Sondagklanke. Dit is wat jy kan kry die moment jy jou kaartjie in die hande kry, weet jy jy's uitgesorteer 2 uur tot 9 uur toe en jy het geen rede om nie te dress up nie, want jy gaan gekyk word. Jy gaan definitief gekyk word die moment jy in daai deur instap, gaan dit gekyk word. Jy gaan geoordeel word. Staan jy 'n kans om te wen vir die aand? Indien nie, gaan vir die fun, gaan vir die pret en geniet jouself.